Net om aan te sluit by dit wat ek gister gesê het. Ek speel eendag op George Golfbaan 'n ronde golf daar en ek het 'n caddy wat saam met my loop. Julle, en ek slaan en ek lig my kop op en ek staan nie stil nie en my balle gaan neer regs en ek jag nonsens aan. En ek is hard op myself en ek praat net elke keer die negatiewe shot en hier na die 4de, 5de gat, kyk die caddy my so en ek sê, "Jirder caddy, wat maak ek fout?" Hy hak af, hy meneer, hy sê net so, hy sê, "Meneer, jy weet mos, dit wat jy bely sal jy kry." Hoor hier, maar hier praat hy my eie taal en toe moes ek my bietjie regryk. Nou onthou net gou-gou, ons praat die goed oor en oor, al wil ons dit nie hê nie. En elke keer wat jy iets oorvertel, vir 'n negatiewe storie, vir 'n negatiewe event, en dit klink nou fantasties en ek weet nie altyd hoekom ons dit doen nie. Maak jy daai files oop en jy gee dit krag. Hou op om jou negatiewe situasie oor en oor te vertel en te praat. Begin te fokus op wat jy wil hê.